Sy bloed het gevloei. Hy het 'n kroon op gehad. Hy is die lam wat geslag was vir ons. En hy is die koning wat in die regterhand van God sit. Hy heers. Dis twee belangrike goed wat ons moet onthou in ons lewe vandag. So hy sê, once for all, het hy dit gedoen. And then he sat down at the right hand of God. Then to wait until his enemy should be made a stool beneath his feet. Verse 17, he then goes on to say, and their sins and their law breaking, I will remember no more. Verse 19, therefore, brethren, since we have full freedom and confidence to enter into the Holy of Holies by the power and virtue in the blood of Jesus, by this fresh, new, and living way which he initiated and dedicated and opened for us through the separating curtain, that is, through his flesh. Julle, Jesus Christus het homself letterlik oopgemaak. En Johannes sê, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Ek gaan vir julle so verduidelik. Een keer was ek besig om te bid en goed, en ek is my oë toe, ewe skielik sien ek net Jesus se hele liggaam voor my, maar nie op die kruis nie. Ek sien hom soos 'n lam wat geslag is. Ek sien nie sy regtig sy gesig nie, het was net regtig 'n bloed liggaam. Die bloed was oral. En hier, ek kan nie onthou wat in die sy of hier in die middel was nie, was dit heeltemal oop geskeur. So daar was 'n opening. En is asof Jesus vir my sê, kom in. Ek het daai wyl, ek het my eie vlees gebreek sodat jy kan inkom en in my kan lewe. Julle en ek het ingestap en ek het so in Jesus se liggaam gaan staan. En later het die bloeddruppels op my begin val en ek kon myself glad nie meer sien nie. Jy moet jouself glad nie meer sien nie. Sê duivel na jou toe kom en vir jou sê, jy's sleg, jy's nie 'n seun van God nie. Jy is nie regtig geroep nie. Jy het mislukkings. Jy is vasgevang. Jy het sonde. Sê, o nee, gaan kyk na hom. Dis hoe ek lyk. Dis hoe ek lyk. Want ek is in hom. En weet jy hoe vry gaan jy begin lewe as jy sien? Dis hoe ek lyk. Net hierdie week, luister ek gaan na Joseph Prince, so 'n stukkie wat hy preek. En hy sê, daar was 'n vrou wat na hom toe gekom het in die diens. En sy het 'n lamp in haar breast gehad, 'n kankerstuk in haar bors gehad. En sy het toe van sy boodskappe begin luister. En na ruk toe die Here vir haar groot wonderwerk gedoen en sy kom terug en sy wys vir hom, hier is die resultate wat sê, daar's 'n groot kanker in my bors en dis wat hulle hier skryf. Maar ek moet teruggaan vir 'n volgende ondersoek om dan te sien wat gaan hulle doen. En sy het op haar papier geskryf, as Jesus is in this world, so am I. En sy het daaronder geskryf, het Jesus enige kankers in sy bors? Nee. En toe sy terug aan dogter toe, dis dit weg. Net soos hy is op die kruis, soos ons, ons moet net in hom bly. Vergewe, gesond, gelukkig. Hy sê selfs die duivel is uitgejaag om sodat hy jou nie meer kan oorwin, sodat hy jou nie meer kan condemn. Jesus staan so in jou plek. Wanneer die vyand wil kom en jy's in Jesus, dan sê hy, "Ooh, ek weet hardloop, ek kan nie kom nie. Dis die bloed, dis Jesus wat my beskerm." Is dit nie awesome om te weet nie? Daar is so krag in dat Jesus se vlees was geskeur vir ons, sodat ons in hom kan wees. Dis nie net 'n verhaal of 'n storieetjie nie. Hebreërs 9 sê dit vir my verskriklik mooi. Hy sê, dis hoe hy die weg vir ons geword het waarin ons lewe. By this, Hebreërs 9 vers 8, by this the Holy Spirit points out that the way into the true Holy of Holies is not yet thrown open as long as the former tabernacle remains, a recognized institution and is still standing. Seeing that the first, the outer portion of the tabernacle, was a parable, in it gifts and sacrifices are offered, and yet are incapable of perfecting the conscience or of cleansing and renewing the inner man of the worshipper. But, verse 11, that appointed time came when Christ the Messiah appeared as a high priest of the better things that have come and are to come. Then through the greater and more perfect tabernacle, not made with human hands, that is, not a part of this material creation. So wat sê hy hierso vir ons? Solang die ou tabernakel staan met performances en werks en wette, word jy soos 'n fariseer. Soos eintlik sê, jy begin so gebukkend loop deur die lewe dat jou oë nie blink nie en jy loop nie lig nie en jy struggle en jy suffer en die hele tyd dit en dat en dit en dat en daar's niks joy nie. Niks vreugde nie. Jy kan nie die volheid van God ervaar nie.
Maar nou sê hy, daar is iets beters vir ons. Daar is iets beters aan hierdie kant. Daar is iets beters vir julle en dis sy liefde, as ons het regtig verstaan. Kom ons gaan Efesiërs 3 toe. Hy praat daar waar ons net was van 'n greater and perfect tabernacle. En kom ons gaan nou vir julle wys wat dit is in Efesiërs. In whom, because of our faith in him, we dare to have the boldness of free access. Kan julle sien alles oorstem so ooreen met die kruis? En nou kan ons vrymoedigheid hê omdat ons nie na onsself kyk nie, ons eie foute, ons probleme wat die duiwel oor ons sê of sy leuns of mense van ons sê nie. Kan julle sien hy het boldness want hy weet wie hy in Jesus is, nê? Nee. Nou sê hy gaan in na die troon van genade. Hy sê with boldness we have free access. Vers 13. So I ask you not to lose heart. Not to faint or become despondent through fear, as what I am suffering in your behalf. Rather, glory in it, for it is an honor to you. For this reason, I bow my knees before the Father of our Lord Jesus Christ, for whom every family in heaven and on earth is named. Verse 16. May he grant you, out of the rich treasury of his glory, to be strengthened and reinforced with mighty power in the inner man by the Holy Spirit. Verse 17. May Christ, through your faith, actually dwell, settle down, abide, make his permanent home in your hearts. May you be rooted deep in love and founded securely on love. Sien julle waar bring hulle jou terug? Jy het boldness om te enter, want hy is die weg. En dan sê hy, nou, moenie jou hart lose nie. Don't lose heart. Moenie disappointed begin word nie. Moenie begin dink, as jy 'n Christen is en jy loop hier en al hierdie goeters kom jou pad langs. O, ek wil nie meer nie. O, hy is nie lief vir my nie. Ag, gaan hy regtig vir my deurkom in my besigheid? Is dit nie net vir sekere mense nie? Nee, jy ken nie sy liefde nie. Kom terug by sy liefde. He wants to root you in his love. Hoor wat sê hy hier by vers 18. That you may have the power and be strong to apprehend and grasp with all the saints what is the breadth and length and height and depth of it. So dat iets wat hy probeer sê vir ons, die lengte, die breedte, die hoogte van sy liefde, en hy noem het 'n dwelling place, hy in jou, en jy in hom, dat jy daar geroet sal wees, so dat 'n perfecte square kan maak, en ons gaan nou hier kyk, wat sê hy in Jesaja, en openbaring van hierdie, ek gaan net vir julle terugbring daai kant toe, kom ons lees net die laaste vers van die Efesiërs, o, ons het klaar alles gelees, o nee, vers 19, Efesiërs 3 vers 19, that you may really come to know the love of Christ, which far surpasses mere knowledge, that you may be filled through all your being unto all the fullness of God, may have the richest measure of the divine presence, and become a body wholly filled and flooded with God himself. Nie net elke een nie, maar almal van ons saam. Hy sê, julle is my liggaam. Want hy is die kop, hy is die hoof. En as ons soos hy begin dink, en soos hy begin praat, en sy liefde ken, gaan ons net soos hy begin lewe. Want ons gaan staan in sy geregtigheid. Hy het alles gedoen vir jou en vir my. Openbaring 21. Onthou nou, hierdie rooted in love. The breadth, the length, the height. Onthou daai goeters. Nou wie van julle kan onthou, in Johannes 4, het daar 'n vrou gesit en sy het met Jesus begin praat en gesê, Jesus, my vaders, in die Ou Testament daai, het in, op Jerusalem, hy het in Jerusalem, u gaan aanbid, waar moet ons aanbid, moet ons ook na Jerusalem toe gaan, een spesifieke plek, in een sekere tyd, om u te aanbid, en Jesus sê vir haar, nee, het gaan nie meer oor Jerusalem nie, het gaan nie meer oor daai goed nie, het gaan nou oor ware aanbidders, jy kan het gaan lees in Johannes 4, wat my in gees en in waarheid gaan aanbid, hou dit in jou gedagtes, het gaan oor ware aanbidders, en dan hou in jou ander gedagte, eerst nou van Jerusalem, nee, ek het nou dit vir julle gesê, en dan onthou, het Jesus nie gesê, ons is sy bruid nie, beteken ons is met hom getroud mos, ons is sy lichaam, kan julle moet, dit sal ek nou vir julle duidelik maak, ek sê nie die twee goed, so dat julle saam met my kan volg, in openbaring 21, die boek wat baie so bang vir is om te lees, nee, hy sê,
And I saw a new heaven and a new earth. Dis Johannes, wat in die gees opgeruk is, en hy het net die visioene gesien. En hierdie hele boek is al klaar vervul. Daar is sekere goed wat seker nog moet kom, maar meeste van het is amper klaar vervul. Op Jesus op die kruis en hy opgestaan. Kom ons gaan aan. I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. As jy gaan kyk wat beteken die sea, it beteken there was no more turmoil. Like to see wave of the sea, no more turmoil or separation. Verse 2, and I, John, saw the holy city, the new Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. Dis ek en jy. Kom ons gaan aan. And I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle, wat van ons gelees het in Efesiërs, die perfecte tabernakel kom nog, gevul met sy liefde, rooted in him, nee. I say, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them, and be their God. Deur sy gees wat in ons woon, is hy by ons. Ons is sy tempel, en hy is ons dwelling. Ons bly in hom, en hy in ons. God will wipe away every tear from their eyes. Was hier trane, en dood, en allei goed? Is hier trane en dood? Ja, soms. Maar sonder victory. Sonder oorwinning. O nee. Want hy het oorwin. Hy selfs nou die trane van jou oë af en sê, jy kan, jy gaan nie opgee nie, ek's lief vir jou, jy glo wat ek van jou sê, daai siekte is alleen, daai condemnation is alleen. God will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall there be anguish, sorrow, and mourning, threats, disaster, sadness, nor grief, nor pain anymore. Bedoel ons wat dalk ons asem hier wegblaas op aarde, ons gaan nie dood nie. Ons slaap net. Ons lewe voort in ewige lewe. Maak my so opgewonde, want ek wil in hierdie plek lewe. Dit is 'n vol lewe. No grief, no pain anymore, for the old conditions and the former order of things have passed away. Wat is nou net in Hebreërs gelees? Hierdie goed het is passed away in Efesiërs. The old tabernacle, hierdie ouwe goed van perform, is passed away. Nou is hier nie weer in rus in hom. Vers 5. Revelation 21 verse 5. And he who is seated on the throne said, see, I make all things new. All things. Also he said, record this, for these sayings are faithful and true. Vers 7. He who is victorious shall inherit all these things, and I will be God to him, and he shall be my son. Vers 9. Then he said, come with me, I will show you the bride, the Lamb's wife. Dis ons. Onthou nou wat jy gelees het in Efesiërs van die breadth, the length, die breedte, die lengte, daai, die hoogte, alle goeders. Hier sê hy, vers 10. Then in the spirit he conveyed me away to a vast and lofty mountain and exhibited to me the holy city of Jerusalem, descending out of heaven from God, clothed in God's glory. The luster of it resembled a rare and most precious jewel, like jasper, shining clear as crystal. It had a massive and high wall with 12 gates. Daar gaan het aan om dit te verduidelik, maar ek wil gekom by vers 16. The city lies in a square. Dis wat Jesus al vir Johannes begin wys het, wat Jesus wil doen met die kerk en met jou, om jou tot daai volheid te bring in sy liefde, in sy perfektheid. Hy sê, the city lies in a square,